Weird vreemdeling. 'n Random. Okay, nie weird. 'N Mooi random. Yeah, wat sê jy nou? Dad's on the phone and he's lecturing me about a girl that he met back when he was 19. Ek is Essie en ek is It's never Shan. gonna En ons work is 'cause the Boep puzzle Kardoes. won't peep. Jou digitale wegneem-eter. Want dis ons take op die lewe en in elke episode is daar 'n take away vir jou. Oh, maar Matriekafskeid was baie fun. Ons het gedink dit gaan amazing wees. Ek gaan eerlik wees, ek het julle gemis en dit het gevoel soos 'n reunie. Want jy is heeltyd by die huis, jy het heeltyd bloktyd wat lekker is, maar jy sien hulle nooit. Ek sal sê al die eksamens vleg mekaar in. Julle en ek moes 'n date gaan soek het vir myself. Sy moes. Ek het darm 'n goeie date gekry. Ek het baie met hom gepraat nie. Nee, hy het baie met ander mense gepraat. Hy is nie opskrik gewees nie, ek beloof. Okay. Snaaks genoeg het ek eintlik vir Esri gesê sy moet met my date kom praat. Sy het. Ek was soos, kom leer hom ken, want soos ek dink hulle sal goed oor die weg kom. Ek weet nie, toe was jy weg vir die aand, maar jou rok. Jo. Of ons sal toppie. foto's opsit vir julle. Ja, checkie. Soos ek het nooit hierdie gesien. Ek het letterlik my date vir soos maklik 'n maand en 'n half geken. Dit was fyn. Ek het dit geniet. Ek sal dit doen. Gaan met 'n weird vreemdeling. 'n Random. Okay, nie weird. 'n Mooi random. Ja, wat sê jy nou? Sy sê nou my date vir my, maar hy was. Ek kan seker dit sê. My date was mooi geweest. Mooi is okay? mooi. Gaan met iemand wat soos net dit gaan lekker maak vir jou. Okay, en dan ons moet nou weer fokus. Okay, ja, dis dit. Okay, En dan so is dit nou Matriekvakansie.